Vandag se storie gaan oor die klein fightertjie Dylan wat saam met ons in die ateljee is ook. En saam met hom is sy mamma Benita en ons skoonsussie Laura Callahan. It's very Scottish. Baie welkom hier so by ons julle. Dankie. Dit is so voorreg om julle hier by ons te hê en klein Dylan met daai langste lashes en die coolste hairstyle het my hart klaar oorgeneem. Maar Benita, soos wat Doep reg gesê het, klein Dylan is nog altyd 'n fighter. Maar vat ons terug na die begin toe. Vertel ons van sy geboorte. Okay, eerstens ek kon nie kinders van my eie hê nie. Die dokters het nooit gesê ek gaan nie kinders kan kry nie, so jy try maar altyd. En toe ek nou hier by 37 kom, toe sê ek nee, okay, as ek nou wil kinders hê, dan gaan ek my aanneem. Ja. En ons was 2 jaar op die aannemingslys en toe ek het vir hulle gesê ek soek 'n dogtertjie. Ja. Dogtertjie klaar, want dis van hoërskool af dogtertjie. Ja. En na 2 jaar toe bel hulle my eendag, toe sê hulle ons het vir jou baba. Ja. Hy is 7 maande oud, Ja. maar dis 'n seentjie. Ja. Ek sê toe, okay, nee, dis Ja. alright. En toe sê hulle vir my ma het breinskade ook opgedoen. Sy biologiese mamma was 'n verslaafde en sy het op 5 maande swangerskap met hy breinskade opgedoen en met geboorte premature op 7 maande het sy in kraam gegaan en die staatshospitaal het hom ook nie op suurstof gesit nie, so hy het 'n verdere breinskade toe nou gekry van dit. Ek vra toe net, gaan hy kan skool toe gaan? Ja. Want op daai stadium kan jy nie regtig, ek het geen kennis van breinskade en wat. So ek het nie geweet wat se vra om te vra nie en hulle het net gesê, ja nee, hy sal kan skool toe gaan. En ja, maar hy het my lewe gered. Hy is die grootste geskenk wat ek in die hele lewe kon kry. Hoorie Benita, maar dit is 'n ongelooflike groot ding om aan te neem. Dink jy die feit dat jy dalk nie so baie geweet het nie en jy half kan ek sê het amper half blindelings daarin gegaan? Ek het baie daar gebid Okay. en gesê ons moet asseblief die regte baba kry. Okay. En hy is seker die regte baba. Nie seker nie, hy is. Hy verseker. Ja, die regte baba. Ons twee hoort by mekaar. So, Dylan is toe later ook gediagnoseer met cerebrale gestremdheid en hy kon nog nooit loop nie. Nee. Maar die afgelope 2,5 jaar het hy ongelooflike vordering getoon. So vertel ons. Ja, hy toe ons hy kon net kruip en my broer het ons hier aangekom het hy vir hom so 'n walkertjie sommer gebou. Ja. En Dylan het dadelik met sy walkertjie begin loop. En toe het ons vir hom plek gekry, skoonsis het vir hom plek gekry by Alma skool. Wow, wat 'n ongelooflike skool, ja. En vanaf hy daar is, toon hy ook verskriklik vordering en toe het hulle vir hom by die skool 'n walkertjie gekry en by die skool 'n rolstoel en ja, hy kon skaars praat toe hy hier kom. En nou praat hy al mamma se ore van mamma se kop af. Hoorie skoonsis, vertel ons bietjie van hierdie twee. Laat ons luisteraars 'n prentjie kry van mamma en seentjie. Wel, Benita van jongs af het sy 'n moeilike pad gestap. Sy is deur baie in haar lewe. Haar eerste man met wie sy getroud was is oorlede aan kanker na 'n lang kankerstryd. Die tweede man wat sy nou het is hy het Huntington's disease. So ek weet nie of julle dit ken nie, sy brein is letterlik besig om homself op te eet. So hy gaan weer terug babietjie toe, doeke dra, kan nie eet nie, kan nie sluk nie. So sy's basies alleen in hierdie stryd. En toe hulle by ons kom bly het, my man en sy broer het net gevoel sy kan nie alleen met alles mee cope nie. Sy het haar ma wat daai tyd diabetes, cholesterol, sy moes haar ma bad, aantrek, salfies smeer, dan sy haar man met die Huntington's disease, toe sy nou die baba wat cerebral palsy het en sy moet alles alleen doen. En toe het hulle gesê sy moet Pretoria toe trek en by ons kom bly. En ja, hierdie twee is regtig waar, dis 'n band wat jy nie sal sommer sien by iemand anders nie. Ek sal nie, eerlikwaar, ek so lief as wat ek vir hom is, ek sal nie met hom kan cope alleen nie. Dit is regtig waar. My kinders is al klaar uit skool uitgetrou, klaar met skool studeer.
En dis regtig 'n challenge hierdie, maar sy is absoluut net, hulle is mekaar se engele. Hulle help mekaar, hulle lewe vir mekaar. En ek het net gevoel, omdat sy met alles ook alleen sukkel, sy sal nie dit sukkel noem nie. Sy sal nooit erken dit is 'n sukkel nie. Maar om hierdie ouetjie soos hy groter word te moet dra en te moet bad en te moet oral heen, dit is 'n fisiese, emosionele en 'n geestelike challenge. En ons moes net help. En ek het gesien al van kleins af, hy was 'n jaar oud, het die een voetjie altyd so agterna gesleep. En soos wat hy groter word, soos hy swaarder word, so sleep dit nou al meer. So al raak hy, al is dit nie 'n brein-liggaam ding nie, die voetjies gaan moet regkom om te kan loop eendag. En ja, ons het te begin soek na iemand wat hom kan ondersoek en kyk waar lê die probleem. En in Maart het julle gesels met 'n gesinnetjie en die mamma het gesê hulle was by die dokter en hulle het nie geweet wat met die kind aangaan nie en uiteindelik toe kom by hierdie dokter toe uit. En ek gryp my foon en ek maak vir myself 'n WhatsApp voice note en ek sê vir myself, hierdie dokter help vir Dylan. Ja. En so gaan maande verby en ek sien hoe dit nou maar so aangaan en ek het toe nou die dokter gekontak en hulle sê nee, sy's maande vooruit geboek. Maande. Ja. En ek sê vir die vroutjie, okay nee, maar dan wag ons maande, wanneer is die afspraak? En hulle gee vir my datum in November en dit was Junie. En 2 dae later bel sy en ek sê, Here, ons kan mos nie wag vir maande nie. Dinge moet nou gebeur. Ek is nie iemand wat wag nie, dit moet nou gebeur. En ek sê, ons kan mos nou nie so lank wag nie, hoe gouer hierdie kan gebeur, hoe beter. Ja. En die volgende dag bel sy en sê, daar's 'n kansellasie, kan ons môre daar wees. Wow. Nee? En ons het die dokter gaan sien en ek het gesê, weet, as hierdie moet gebeur, want dit is 'n groot ding om aan 'n kind se voete te opereer. Jy weet nooit, gaan jy beter af wees of slegter af, is dit die moeite werd? Dan moet hy nou deure vir ons oopmaak, finansiëel, datumgewys, die hospitaalplan moet betaal en dan weet ons nie, hierdie is die regte pad en alles het so mooi in plek geval. Ons het gesit die dag by die hospitaal, toe ons net die ekstra hulle eers neem om te kyk wat aangaan, toe sê 'n ma vir ons, sy wag al van laas jaar af om vir hierdie dokter te sien. Wow. Ons het 2 dae gewag. Hoe amazing is die Here. Ja, alles het so mooi gebeur en dit is maar die pad. So Laura, danksy 'n hospitaalplan, is sy hospitalisasie toe nou op 16 September gedek, maar bybetalings was 'n bietjie van 'n moeilike situasie en dit was toe nou op jou en Benita neergekom om dit te doen en julle het bietjie werk gemaak daarvan, bietjie persoonlike besittings verkoop. Ons ook 'n Back a Bunny wat julle toe nou gestig het om die geld bymekaar te maak, né? Ja, die bybetalings was so R60,000 tentatief. Maar ek soos wat sy nou net ook sê, dis ons hiernatoe ry. Hierdie is vir ons baie erg want ons suffer in silence. Ons vra nie hulp nie vir niemand. Ons doen maar ons eie ding. Kringetjie is baie ons kringetjie is baie nou. Ja. En selfs ons doen alles maar op ons eie. So om my Back a Bunny te begin was vir my baie ek sal soos hierdie ook. Ek sal nie sê vernederend nie. Dit is net mense is trots en ek voel altyd as ek na julle stories luister, daar's mense wat in slegter omstandighede is. Daar's mense wat altyd meer slegter gaan as met ons. Maar teen Junie toe ek nou hoor R60,000, dit klink net verskriklik baie en ek het geweet ek gaan dit nie alleen kan doen nie, want jy kan net soveel doen. En die Back a Bunny was 'n ander ding want julle die mense daar buite is brutaal, nee. Ek tik hierdie storie van Dylan se agtergrond en dan sê ek nou dit is Dylan se storie, mamma het hom aangeneem en dan skryf vir Tannie nou byvoorbeeld nou daar. Maar dit is hoekom mense nie 'n kind moet aanneem nie. As die Here nie daai pad oopmaak vir jouself nie, dan neem jy nie 'n kind aan nie. En waar's die kind se pa? Dit wys net jy moet trou en dan kinders kry. Nou wil ek daar sit en ek sê Tannie. Nou wil ek sê Tannie, ek het nie die hele storie vertel nie, maar haar man het Huntington's disease, nie? So hy kan nie help nie. Hy's ongeskik en die Here sê ons moet wat hier aangaan nie. Ons moet tog kyk na die kinders wat nie ouers het nie. Maar Tannie weet seker wat is Huntington's disease, want Tannie weet mos nou maar alles. Maar nee, nou delete ek die plasing van Facebook af. Ek tik die storie oor en ek nou sit ek kom weer daarop. Nou sal iemand vir my byvoorbeeld sê, maar hoe stupid kan 'n mens wees om 'n cerebral-palsy kind aan te neem? Nee. Dan tik ek die storie oor en sê ek gediagnoseer na aanneming, want eintlik hulle het nooit vir haar gesê sy het cerebral-palsy nie. Ja. Of dit was 'n suurstoftekort of hulle het 'n ander naam genoem, so sy het nie geweet wat lê voor nie.
eers 'n jaar later, toe is hy amptelik met 'n MRI van die brein gediagnoseer met cerebral palsy. So ja, en op die eindtoe ek nie meer hy ding nie. Dis verskriklik, maar die feit ook dat julle hier sit, julle of Dylan se lewe is verander met hierdie operasie deur 'n storie wat julle hier gehoor het. Iemand wat braaf genoeg was om hulle storie te vertel en dit is wat julle nou vandag hier doen. Ja. Maar ek wil net gou-gou weet die operasie wat Dylan nou gekry het, nê? Hoekom moes hy dit gekry het en dit was suksesvol, nê? Ons sien môre die dokter vir die post-op afspraak en dan gaan ons presies nou weet wat is die pad vorentoe. Okay. Sy voetjies definitief die hele vorm van die voetjies is beter. Hy sou nooit kon loop met daai voetjies, die brûe val plat en hy trap in. So hy sou nooit so kon loop nie, dit sleep. So nou is die voetjies mooi gevorm, dis buitentoe gebuig. Ja. Die spiere in die heupe wat styf in spasma was, is nou ontspanne en los. En die hakke en die enkels, alles wat geopereer is, moet nou maak dat hy kan loop. So daar is 'n hy droom moet dat Dylan eintlik nou kan loop. Ja. Ja. Die hele doel van die operasie was en die dokter het gesê na die operasie kan sy nie sien hoekom hy nie kan loop nie. So nou ons gaan nou môre hoor hoeveel fisioterapie lê voor. Wat is die pad vorentoe dat hy eventually kan loop? En is daar nog operasies wat voor lê in die toekoms? Nie nou vir nie nou tans nie. nie. Nie vir nou nie, ja. Okay. Ja. Goed. Ons is terug net hierna. Ons het nog baie meer te gesels. Dit is 25 minute voor 8 en is jou mense, my mense en saam met ons in die ateljee het ons 'n klein fighter Dylan, ook sy ma Benita en dan skoonsussie Laura wat saam met ons kuier. So net voor die breek het ons gehoor Dylan het 'n operasie gehad en julle vind nou môre uit hoe suksesvol was die operasie, maar daar was 'n groot bedrag wat betaal moes word om alles te cover. Ek weet ons altyd soveel rolspelers in so 'n operasie en daar is nog geld ook uitstaande wat betaal moet word om alles finaal half te dek. Maar ek glo 100% môre hoor julle goeie nuus en daar is 'n pad wat gestap moet word nog, maar ek glo 100% dat klein Dylan een van die dae gaan loop en ons kan nie wag om mooi video's te sien nie. Maar op die lyn het ons 'n baie goeie vriend van die show, Etienne Gertsen. Hallo Etienne. Hi, nou gaan dit goed met jou? Hallo. Baie dankie. Kan ek glo nie. Hoorie so, Laura en Brenna kan jy nou hoor. Jy het graag nuus wat jy met hulle wil deel, Etienne. Ja, yes, ek sit nou ook sommer en luister weer na die storie en ek dink die een ding wat uit vir my uitspring is, dit bly altyd hoe ongelooflik ek dink inspraak in so klein lyfie is van net daai onvoorwaardelike liefde van 'n ouer. En ek dink dit is so mooi om dit net weer te hoor en ek dink die opoffering wat daar gemaak word, selfs gegee die uitdagings al rondom en ek dink dit bly net altyd so 'n mooi storie om te hoor en dink dit raak nogal diep. Ek het self ook 'n laaitie van 6 jaar oud, so ja nee, ek dink ons wil baie graag net ook inspring. Ek dink toe ons hoor van die storie en net kyk hoe ons Benita en Doris se hande ook bietjie kan sterk maak in hierdie paadjie wat hulle moet stap. So ja, van ons kant af, dink die manier wat ons dit graag wil doen is op 'n paar verskillende plekkies. So die eerste enetjie is net om die uitstaande rekening van Dr. Jacques te dek. Tesame met die fysio-sessies wat voorlê vir julle om my paadjie te kan stap om weer vir Dylan te kan help met die paadjie om beter te kan loop. Ek wil net Etienne jou daar in die rede val want ons het nou net so van die lig af gepraat en klein Dylan kry fysio by die skool, maar die dokter het gesê as hy net daai fysio kry by die skool gaan dit om 8 jaar se fysio neem, waar nou is daar 12 fysio sessies waarvoor jy betaal, wat klein Dylan spesiale aandag kan kry om hom op die looppad te sit. Baie dankie. En jy het nog nuus, Etienne? Ja, en dan tesame met dit, ek dink net weer nog 'n bietjie om my hande sterk te maak. Ons sal graag 'n geskenkbewys vir doeke wil gee vir R5,000. En dan ook vir kruideniersware ook vir R5,000, net om 'n bietjie finansiële verligting te bring en ja, en ek dink in die oploop in die feesseisoen net bietjie seën te saai. Etienne, hierso is trane van verligting hierso in die ateljee. Ons kan net vir jou baie dankie sê en dat jy weer uitgereik het om saam met ons jou mense, my mense storie te doen. Ons waardeer dit regtig, hoor.
Nee, dit is 'n groot plesier. Dit bly 'n Baie groot dankie. voorreg om net te kan deel en ja, die gesegde lei mos it takes a village to raise a child. So ons is daai gemeenskap en ons staan agter julle. Etienne, ons waardeer jou. 'n Mooi dag my vriend. Baie dankie. Selfde dag weer. Bye. En dan Beniet, ons weet een ding wat nog druk op jou plaas is jou voertuig en die feit dat hy al van Februarie nie af nie ry nie en jy moet by die werk kom, so jy betaal so baie onnodige geld aan alternatiewe opsies, 'n Uber en 'n Bolt en so jou motor staan tans by 'n werkwinkel, ook by 'n vriend van die program. En ons gesels deurlopend met hulle, maar sodra daai rekening kom, Benita, gaan daai rekening vereffen wees. So jou kar wanneer jy hom terugkry, gaan ry en jy hoef nie 'n sent daarvoor te betaal nie. Dis baie amazing, baie dankie. Baie dankie. Ek het nie gedink daai dingetjie gaan ooit weer ry nie. Hoor hierso, hulle haal daai dingetjie uitmekaar, hulle sit vir hom klomp nuwe goeders in en kyk na wat kort hy. So daai karretjie, hy gaan weer ry, dit kan ek vir jou beloof. Net soos Dylan gaan loop, gaan hy weer ry. Net so. Amen. Amen. Ek dink nie ek kon dit beter afgesluit het as ek probeer het nie. Baie dankie aan Etienne. Laura en ook dankie vir die inisiatief wat julle geneem het en dat julle getroue luisteraars is van Groot FM. Ons is bly ons kon help met 'n ander storie en vir julle by die regte mense uitkry en soos wat Nene gesê het, ons weet in geloof dat Dylan een van die dae nie net gaan loop nie, maar gaan hardloop en waarwiele en bommelakiesies en alles doen wat beautiful is. En ek wil net sê, ek weet julle hou julle sirkeltjie klein, maar nou het julle 'n Groot FM familie en ons hierso by Groot FM self bid vir julle en ek weet ons luisteraars bid ook. So julle is nie meer net so klein nie, julle is nou baie groter. Baie dankie. Dankie baie. Dis ons jou mense, my mense vir vandag. As jy dit gemis het, ons sit dit al die jou mense, my mense stories ook na die tyd weer op ons Groot FM YouTube kanaal en dan kan jy na die tyd daarso gaan luister en kyk, sou jy 'n bietjie laat ingeskakel het.